Goeiemorgen vrienden, baie welkom aan allemaal van u. Baie dankie dat u op hierdie manier saam met ons ingeskakel is. Ek wil graag vir ons een paar afkondigings voorhou. Ons doen graag voorbidding vir die volgende mense, vir Sanet de Wet, Tannie Martie Westhof, Kobus Oosthuizen wat allemaal nog siek is. Ons dink aan allemaal van hulle. Dan dink ons ook besonder in ons gebede aan die impak van die coronavirus op ons land. Ons sien dat die getalle ernstig begin toeneem en dat daar baie gesondheidswerkers is wat baie lang ure onder moeilike omstandighede moet werk. Ons bid vir al ons verpleegkunde mense en vir ons dokters. Ons wil sommer net sê baie dankie aan ons kinders. Dis lekker om bietjie van julle terugvoer te kry. Ons het na my vorige preek oor Korintiërs en oor die story van Parmant, het ons van Alexander, die seentjie van Marianne en James, oom Stein en Tannie Elna se kleinkinders daar uit die Kaap uit 'n baie mooi prentjie gekry. So baie dankie Alexander, is 'n baie mooi prentjie. En van Adeline en van Elise het ons na Arno se preek verlede keer een paar emoticons gekry, so baie, baie dankie ook vir julle twee. Dan is ons baie opgewonde oor ons studente se foto-uitstalling, ons gemeente se foto-uitstalling, wat die studente vir ons gedryf het. Dit het eerskomende, of eintlik pas afgelope vrijdag begin, om 7:00 die aand is dit gepremiëer, en dis te sien op Facebook en YouTube. Baie dankie ook vir allemaal wat foto's ingestuur het. Dit is een besondere uitstalling, en jy moet asseblief daarna gaan kyk op die gemeente se Facebookblad of op YouTube. Dan keier ons weer vanoggend direct na kerk saam in ons Zoom keier, 10:30, so net na die oggenddienst se gewone tyd, kry vir jou koppie koffie en dit is wyke 101, 102 en 103. Arno het in verband hiermee e-posse uitgestuur. Dan vriende weet ons dat dit al amper ons gemeente se verjaardag is. Die gemeente is hierdie jaar 60 jaar oud en met die lockdown en alles daarmee saam plaas dit 'n bietjie demper op verjaardagvieringe, maar ons wil graag tog iets moois daarvan maak. En daarom het ons oudergewoonte een van ons oudpredikante vir Paul Grobler gevra. Paul is ook mos aan ons gemeente gekoppel om daai verjaardagdienst te lei. Ons gaan dit vooraf opneem en dit gaan 'n mooi geleentheid wees wat Paul vir ons lei. Na die kerk op daai spesifieke dag, die 26ste juli, wil ons saam kuier. En ons kan ongelukkig nie heeltemal saam kuier nie, maar ons wil het rondom koek en koek doen. So die gedagte is dat ons 'n paar gemeentelede gevra het, 'n paar van die dames, om vir ons koek te bak. En ons dominees wil het graag vir jou uitdeel. So daar gaan 'n draaivroeg geleentheid by die kerk wees, waar jy by die hek aan Haroldstraatse kant kan inkom. Jy gaan deur die kerkterrein ry en dan hier in Brooklyn, na ons Brooklyn polisiestasie en Duxbury weg weer uitgaan, en hier by die ouerplein gaan die dominees vir jou koek uitdeel. So kom asseblief, ons wil nie op die einde al die koek alleen moet opeet nie, so volgende week sal ons ook weer inligting daaroor gee, maar ons nooi jou uit om daai 26ste Julie 10:30 te kom vir 'n lekker stukkie koek as viering van die gemeente se verjaardag. Om die gemeente se verjaardag verder iets spesiaal te maak, het ons vir Wim gevra om so 'n bietjie van 'n konsert vir ons op te neem. Wim het beplan om 'n groot konsert vir ons te hou met hierdie verjaardagvieringe. Nou dit gaan nie gebeur nie, maar ons kan daarom 'n bietjie van 'n opname maak. Dit gaan gepremiëer word om 3:00 sonndagmiddag 26 Julie uitgesaai te kan word op die gemeente se YouTube kanaal en waarskynlik ook op Facebook. So ons wil u solank nooi om daaroor opgewonde te raak. Vriende, en dan is ons nog onseker oor Kaskar. Kaskar loop gewoonlik saam met ons gemeente datum, verjaardagdatum, maar ons is onseker oor die datum. Ons wag vir studente wanneer hulle terugkom en ons sal so gou as ons kan en weet daaroor besluit te neem. Daar gaan wel ook 'n vorm van verkope wees. Ons is opgewonde oor die moontlikheid dat ons weer 'n klomp lekker groente en vrugte kan kry, so hou maar ons advertensies daar rondom dop. Vriende, en dan wat ons ontwikkeling aan betref, u weet dat die gemeente al vir 4 jaar lank besig is om te beplan en te droom oor die moontlikheid van 'n ontwikkeling hier op ons kerkterrein, 'n woonstelblok vir studente wat 'n ontwikkelaar ontwikkel op ons terrein, en oor 40 jaar word hierdie eiendom volledig onsin.
en benut ons dan ook al die inkomsten uit die ontwikkeling. Voor die volgende 40 jaar is daar ook een gereelde jaarlijkse inkomsten. En die gemeente is baie opgewonden hieroor dat het ons met volhoudbaarheid in die bediening kan helpen. Die kerkraad neem môre aand 'n baie belangrike besluit hier rondom en ons wil u voorbidding ook daarvoor vra. Dan die kinderhuis, huis 3 by Jacaranda, is het dameshuis of het dogtershuis. Die ouderdomme van die dogters wissel so tussen 10 en 16 en hulle het gevra of ons kan help met wintersklere, slaapklere en warm klere vir die winter. En dan wil hulle ook die dogters leer brei en daarom vra hulle vir breinaalde en wol en al sulke type goed wat nodig is as jy ook daar kan help. Ons is ook steeds bezig met ons project om die haweloses of die gasten, soos ons hulle noem, hier by St. Wilfrids te help. Daar is 2 video's opgelaai op ons Facebookblad, ach, op die gemeentese webblad, gaan kyk asseblief daarna hoe jy ook hierdie mense kan help. Ons is bezig om in hierdie project die mense een vir een uit te kry, sodat hulle met hulle familie kan verenig, of betrokken raak weer in die gemeenskap met 'n werk of 'n besigheid. Daar staan 14 van die oorspronkelijke 25 oor. Dan as jy graag die gesinsdienstliedjies luister saam met jou gesin, kan jy dit kry op die skakel hier onder die video. Dan die laaste ene oor die like en share, wil ons graag vir u sê, u weet nou dat ons die oggenddienste opneem en die aanddienste livestream. Ons wil graag meer mense blootstel en die evangelie by meer mense uitkry. So as hierdie dienste vir jou iets beteken, subscribe asseblief of stuur dit aan vir iemand vir wie dit iets kan beteken. Wat die aanddienste se livestreaming aan betref, is dit ook vir ons 'n nuwe ding, en een van die redes hoekom ons nou al 'n bietjie besig is met die tandekry probleme, is omdat ons glo dat ons in die toekoms in steeds gaan stream. Met ander woorde, die dienste as allemaal terug is, gaan steeds opgeneem kan word, en lewendig uitgesaai kan word, waar mense reg oor die land en eintlik reg oor die wêreld hierna kan kyk. En op die oomblik kry ons al comments van mense reg oor die wêreld al, wat saam met ons inskakel, so ons is baie opgewonde hieroor. Tans leen ons die toerusting wat ons gebruik, en ons sal het nie vir ewig kan leen nie, ons sal 'n bietjie uitgawes daar rondom moet aangaan. Hierdie uitgawes of hierdie toerusting gaan waarskynlik in die omgewing van R35.000 kos vir 'n basiese livestreaming stel. Dit sluit nou 'n kamera en die sagte ware en alles wat mens nodig het om te kan stream. As jy om een of ander rede voel dat jy hiervoor spesifieke bydrae wil maak, praat asseblief met my of enige van die dominees. Vriende, kom ons word 'n paar oomblikke stil, dan gaan ons, terwyl ons net so sit, na die wotum luister en dan gaan ons 'n lied sing. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, nou en vir altyd. Amen. Liewe vriende, ek groet jou vanmôre met die woorde genade vir jou en vrede van God ons Vader, Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons gaan 'n loflied staande saam sing. Jy is welkom om op te staan. Jy kan ook bly lê in die bed as jy uit die bed uit na hierdie opname kyk. Die lied wat ons gaan sing is 'n verwerking van Psalm 63. Dis 'n opname wat Oosterlig gemeente baie jare terug gedoen het. Ek soek U o God. Kom ons sing hierdie lied tot eer van die Here. Sal ek vir altyd bly.
nou wil ek asseblief hê die kinders moet 'n bietjie nader skuif. Ek wil graag vir die kinders vanoggend 'n storie lees. In die ou tyd het daar 'n ryk sultan in Bagdad gewoon. Toe daar vir hom 'n seun gebore is, het hy 'n baie groot feesmaal gehou en al die vername mense in hierdie stad het na hierdie fees toe gekom om vir hierdie klein prinsie te kom geskenke bring. En hulle het die duurste en mooiste geskenke gebring. Daar het ook 'n ou man opgedaag sonder 'n geskenk, 'n wyse ou man. En toe die koning so half met geligte wenkbrauwe na hom kyk, so omdat hy daar sonder 'n geskenk opgedaag het, het hy gesê, koning, ek het vandag nie geld om vir hierdie jong man, hierdie prins, 'n geskenk te koop nie. Almal het baie duur geskenke gebring. Maar wat ek vandag vir hom wil gee, is dalk baie meer werd as al die ander geskenke. Ek beloof u majesteit, om elke dag, wanneer hy oud genoeg is om na stories te luister, elke dag vir hom 'n story te kom vertel. Om vir hom te kom vertel van al die wyse volkshelde wat deur die eeuwe heen in ons volk geleef het. Van al hulle wyshede, al hulle stories, al hulle dapperheid, en so sal hierdie stories op 'n manier sy lewe vorm. Die sultan of die wyse man het natuurlik sy woord gestand genoem en toe die klein prinsie oud genoeg is, het hy elke dag na die paleis toe gekom en het hy vir hom al hierdie stories kom vertel. Hierdie klein prinsie is so opgewonde en aangegryp deur hierdie stories dat dit op 'n manier oor tyd sy lewe so gevorm het dat die dag toe hy self sultan word, hy een van die wysste sultans van sy tyd was. In Bagdad staan daar vandag 'n monument met die volgende inskripsie op. Sy insig, dis nou hierdie prinsie se insig, en sy goedheid was die gevolg van die saaitjies wat die wyse ou man met sy stories in hom gesaai het. Maatjies, stories is belangrike goed vir almal van ons se lewens. Dit vorm ons lewens. Nie net die stories van jakkals en wolf nie, dit ook, maar die stories van werklike verhale, van ons eie geskiedenis, van waar ons vandaan kom, van oupa en ouma en papa en mama, hoe die Here deel was en betrokke was in ons lewens. Hierdie stories het 'n manier om ons karakter te vorm, om ons wyshede aan te leer. En daarom leer ons ook wyshede uit Bybelse stories. En ek wil vanoggend vir ons 3 stories lees uit die Bybel uit van 3 baie wyse mense. Hulle was al 3 nog jong mense toe hierdie wyse goed in hulle lewe gebeur het. En dalk net kan ons in hierdie moeilike tyd waar baie van ons wysheid so nodig het, iets by hulle leer. Ek wil jou uitnooi om ook die res van die diens saam te luister na hierdie wyshede wat hierdie 3 mense ons geleer het. Vriende, ek lees vir ons dan nou 3 verhale vanoggend. 3 verhale van wyse jong mense wat in moeilike tye, tye van inperking, die Here op 'n besondere manier vertrou het en gevolg het. En deur hulle wyshede ook 'n verskil in ander mense se lewens gemaak het. En dis die verhaal wat ons allemaal goed ken van Josef, van Esther en van Daniël. Nou, ons het nou ongelukkig nie vanoggend tyd om na hierdie verhale volledig te kyk nie en daarom gaan ek net so 'n stukkie uit elkeen van hulle se verhale lees. Ook die gedeeltes wat ons waarskynlik die beste ken. As jy jou Bybel oopmaak, hier het, kan jy oopmaak by Genesis 39, by Esther 4 en by Daniël 3. Maar voordat ons gaan saam lees, kom ek bid vir. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om vanoggend te mag saam wees, om saam uit u woord te kan leer. Here, stories wat eeue terug gebeur het, maar wat op 'n manier steeds help om ons lewens te vorm. Deur dit wat mense beleef het, Here, deur die werk van die Gees in hulle lewens, deur die wysheid wat u ook deur hulle laat gebeur het, Here, gee dat daardie wysheid ook vir ons iets mag leer vanoggend. As ons so saam is en ons lees op hierdie manier saam en ons luister saam na u woord, Here, bid ek dat u sommer net ons ore en ons oë sal oopmaak sodat ons u stem kan hoor. Amen.
Ek lees vir ons eerste gedeelte uit Josefse verhaal, Genesis 39. Nou, ons het onlangs baie uit Josefse verhaal gelees, want ons het mos nou nie lang terug nie een hele preekreeks aan Josefse verhaal gespandeer. Maar ek denk toch Josefse wijsheid is so sterk en so duidelijk dat het genoem behoort te word. Genesis 39 vers 21 sê, terwijl Josef daar in die tronk was, was die Here by hom. En hy het Josef sy trouwe liefde laat ondervind, zodat die tronkbewaarder om goedgesind geword het. Hy het vir Josef in beheer geplaas van al die gevangenis in die tronk en van wat hulle moes doen. Josef was vir alles verantwoordelijk en die tronkbewaarder het nie meer na iets omgesien nie. Alles was in Josefse hande, want die Here was by hom. Wat Josef ook al aangepak het, die Here het dit laat slaag. En dan blaai ons om na Esterse verhaal. Esterse verhaal, wat ons ook goed ken, die verhaal van die baie prachtige jong dame, wat nadat die koningin nie bereid was om na die koningse pype te dans nie, hy vir hom nuwe prinsesse uitgekies het en Ester toe een van hulle is en later koningin word. En hoe dat daar dier Haman een plan gesmee word om die Israëlieten om die leven te brengen. En Esther haar skoonheid en haar wijsheid op een baie wijze manier gebruik om die hele Israël te red. En net voor sy tot die stap oorgaan, sê haar oom Mordechai vir haar. As jy nou sou swyg en dan kom van de ander kant af uitkomst en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, misschien is het juist met die oog op een tyd soos hierdie, dat jy koningin geword het. En dan blaai ons om na Danielse verhaal, in Daniel 3. Danielse verhaal waar vertel word van sy drie vrienden, Sadrach, Mesach en Abednego, wat vastgeskop het, wat nie voor die koning sy beeld wou buig nie. En toe sê die koning vir hulle, maar wat er God sal julle uit my hand kan red, as ek julle vandag in die vuur oond gooi, wie sal julle dan kan red? En ons staan daar in Daniel 3 vers 16. Sadrach, Mesach en Abednego het koning Nebukadneser geantwoord. Ons hoef u nie hierop te antwoord nie. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond. En hy sal ons ook red uit u mag. Selfs as hy dit nie doen nie, moet u weet dat ons u God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het, nie sal aanbid nie. En toe ken julle die verhaal hoe dat hulle twee in die oond of drie in die oond gegooi is, hoe dat die Here hulle ook op 'n besondere manier gered het. En dan bietjie later is Nebukadneser se koningskap oorgeneem deur Darius en Darius word ooreed om as koning ook in sy eie ego te groei en eindelijk onder valse voornemens 'n dekreet uit te vaardig dat daar vir 30 dae geen god aanbid mag word buiten die koning self nie. En dan is Daniel hiermee gekonfronteer en Daniel het geen ander keuse as om stelling en standpunt in te neem nie. Daniel 6 vers 11, toe Daniel hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy na sy huis toe gegaan. Sy dakkamerse venster het hy na Jerusalemse kant toe gekyk, en soos sy gewoonte was, het Daniel voorgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel, en hom te prys, te aanbid en te dank. Ons lees net tot so ver vanoggend. Vriende, ek weet nie van jou nie, maar ek het lanklaas in my lewe soveel mense, slim mense hoor sê, ek weet nie. Ons weet regtig nie. Ons weet dood eenvoudig nie wat die antwoord is nie. Ek weet nie wat die beste is om in hierdie situasie te doen nie. Nou vriende, ek moet daarom vir u sê, ek het baie meer respect vir iemand wat in eerlikheid erken dat hulle onseker is, as iemand wat sommer net met valse sekerhede op loop gaan. Toch klink dit of baie mense in ons dag en era radeloos is. Ek hoor ook baie mense dinge sê soos, ek weet regtig nie, maar ek kan nie meer so ingeperk wees nie. Ons moet toch ook lewe. Ons kan nie die heeltyd in vrees lewe nie.
Geen vrijheid betekent voor mij geen leven nie. Jy sien, vrienden, deur die eeuwe heen is die meest intense oorloë nie geveg vir goud of geld of mag of grond of besittings nie, maar vir vrijheid. Om vrij te wees van onderdrukking, van oorheersing, om vrylik te mag rondbeweeg, om my eie vrijheid te hê, om my eie besluite te kan neem, was vir mense so belangrik dat mense bereid is om hulle lewe daarvoor te gee. Denk maar net bykie in ons eie land hoeveel vryheidsoorloë daar al geveg is. Ek denk bijvoorbeeld aan die Anglo-Boereoorlog en hoeveel mense hulle lewe vir vryheid gegee het. Selfs die struggle in die apartheidsera of die mees onlangse Black Lives Matters op een manier lê die essentie van hierdie struggle ook op een manier in vryheid, in een vryheidsstryd. Vrienden, mense gee hulle lewe vir vryheid. As ek net denk aan die eie, of die vryheidsgevegte wat daar al in ons eie huis plaasgevind het, en hoe die kinders beklei vir vryheid, meer vryheid rondom fone, meer vryheid rondom later gaan slaap of wat ook al. Gelukkig was daar in die Snijmanhuis nog nie enige fatale ongelukke of enige levensverlies rondom hierdie vryheidsstryd nie, maar ek moet vir u sê, dit het al baie maal baie nabij gekom. Vrienden, mense het een ongelooflike behoefte aan vryheid, aan onafhanklikheid. Vooral ons hier in die noorde. Ek is oortuig, vrienden, hoe verder jou voorgeslagte van die Kaap af weggetrek het, hoe groter is jou genetiese behoefte aan vryheid en selfbeskikking. En asof dit nie genoeg is nie, is daar nou hierdie een ding wat besig is om ons vryheid te steel. Die virus. Hierdie virus is besig om my en jou vryheid, ons van ons vryheid te ontneem. En dis die een ding wat vir mense so moeilik is van hierdie coronavirus. Dat het my nie die vryheid gen om te kan doen wat ek wil nie, om te kan beweeg waar ek wil nie, om te kan maak wat ek wil nie, om te kan kuier met wie ek wil, wanneer ek wil nie. En dan is dit nie genoeg nie, en die regering sit nog allerlei waansinnige wette by, om die vryheid vir ons net meer moeilik te maak, om het nog moeiliker vir ons te maak, om vry te wees. My pa is 73 jaar oud, hy het sy lewe lank geboer, en hy was sy lewe lank sy eie baas. Buiten vir my ma het hy na die army nog nooit in sy lewe nodig gehad, om op enige mense bevele op te tree nie. En nou bly hy in die ouwe thuis op Brits, en daar is hy gelockdown, gegrendel, letterlik toegesluit. Nou, hy self en ons allemaal weet, dis vir sy eie beswil, want hy is een tabaksmokkelende diabeet met 2,17 jaar ouwe stents. So hy weet dis vir sy eie beswil, maar toch is het nie makkelijk om gegrendel te wees nie. En dan nog uitgelever te wees aan ander mense se besluite wat vir jou baie keer dood eenvoudig nie sin maak nie. Vriende, om dan nie die kettings van die ouwe tehuis hek te breek nie, vat nogal selfbeheersing en het vat baie mooi praat van ons af. Baie van ons voel sommer net vandag my vryheid word bedreig. En dan voel baie mense maar geen vryheid beteken geen lewe nie. En as ek sê ons vryhede word bedreig, vriende, dan is het sommer net omdat jy nie jou hare mag gesnyd nie. Omdat die kleuterskole nie oop mag gemaak het nie. Omdat ek nie tussen provinsies mag gereis het nie. Ek weet daar is mense in ons gemeente wat een regtige groot behoefte het om sommer net bykie in die bos te kom. Ek self wil baie graag in die bos kom en gelukkig mag ons as jagters nou bykie gaan jag. Maar as jy sommer net iewerste wil gaan kamp, mag jy dit nie doen nie. So vryhede word bedreig. En dit is vir baie mense van ons baie moeilik. Baie mense voel geen vryheid beteken geen lewe nie. Jy sien vriende, ek dink as daar een ding is wat ons in hierdie dag van en tyd nodig het, is dit wysheid, nie krag nie. Kennis ook natuurlik, maar wysheid is toch meer as kennis, nie waar nie. Wysheid is kennis en insig. En ek dink dis wat ons in ons dag nodig. Collectieve, coöperatieve, persoonlijke wijsheid. Allemaal saam in ons land en in ons wereld,
maar ook in my klein wereldkie. Bybelse wijsheid, vrienden, beteken om die rechte ding te doen en te sê op die rechte tijd. Om te weet wat die rechte ding is om te doen en te sê op die rechte tijd. Partymal, vrienden, voel het vir my, ek weet dood eenvoudig nie wat die rechte ding is om te doen. Ander kere weer weet ik wat die rechte ding is om te doen, maar ik is niet altijd bereid om het te doen nie, want die prijs om die rechte ding te doen is baie mal hoog en ik is niet altijd bereid om die prijs te betalen. Spreuke 9 vers 10 sê, wijsheid begin met die dien van die Here. Wijsheid begin met die dien van die Here. En daarom help die Bijbelverhalen ons om ook iets van hierdie wijsheid te verstaan. Wijsheid wat gevormd het door mense wat hulle lewe lang die pad met die Here gestap het. Daar is baie wijsheidsverhalen in die Bijbel en ons kan bij een klomp verhalen in die Bijbel aansluit om baie wijsheid te leer. So word daar bijvoorbeeld oor koning Salomo gesê dat hij waarschijnlijk die wijste man was wat nog ooit geleef het. En toch het hy amper 900 vrouwen gehad, so ek weet nie heeltemal oor sy wijsheid nie. Maar oor die algemeen het Salomo volgens alle termen groot wijsheid gehad, groot insig getoon. Een van die verhalen waaroor ek altijd so beïndruk was met Salomo, onthou het ek uit my kleintijd uit. Ek ken mos die verhaal wat daar op een dag twee maas met twee babas bij Salomo aangekom het. Die een baba was levend en gezond en die andere baba was dood. En beide hierdie maas het beweer dat die levendige baba hulle sin was. En in daardie tyd was daar mos nou nie DNA toetse sodat Salomo kon bepaal wie die regte ma is nie. En was het voor mij altijd een strijd, hoe zou hy kon bepaal? En dan doen Salomo hierdie snaakse ding. Op die einde hoor mens hierdie wijse ding. Salomo roep een van sy soldaten nader en sê, kap hierdie baba in twee, sodat ons vir elkeen van hierdie maas een stuk van die baba kan gee. Hulle bekleim ons nou oor hom. En dadelijk sê die ware ma, die rechte ma, asseblief nie, moet dit nie doen nie, gee eerder hierdie baba dan maar vir haar. Dadelijk het Salomo geweet, wie's die rechte ma. En so is daar baie ander stories in die Bijbel, waarin ons iets van wijsheid kan leer. Ek het gedink, ek wil vanoggend aansluit by hierdie drie stories van drie mense wat in grendeltyd, in moeilike tyd, wys opgetree het. Saam met die Here die pad gestap het en deur hulle wysheid kan ons vanoggend ook iets leer vir ons eie situasie. Jy sien vriende, ons kan baie makkelijk die fout maak om te denken. Ons is die eerste generatie wat de grendeltijd beleef. Ons is die eerste generatie wie se vryhede weggevat word, of wat onderworpen is aan regeringse dom en waansinnige besluiten. Die feit is vriende, ons is niet die eerste generatie nie, en ons gaan waarschijnlijk ongelukkig ook niet die laaste generatie wees nie. Groot dele van die Bijbel is interessant genoeg ook in moeilike grendeltye geskryf. Die geleerdes leer ons dat iets soos die ballingskap wat de grendeltyd vir Israel was, waarschijnlijk die tyd in Israëlse geschiedenis was waar Israëlse godsdienst op een manier vorm aangeneem het en die meeste van die dele in die Oude Testament waarschijnlijk in hierdie grendeltyd in Babylonie bijvoorbeeld ontstaan het. Grendeltye het baie mense ook persoonlik gevorm. Ek denk bijvoorbeeld aan iemand soos Petrus, of die ander disciples, of Paulus. Paulus het baie van sy Nieuwe Testament briewe in een grendeltyd geskryf, in een tyd waar hy in die tronk was. Skryf hy 'n klomp briewe aan gelowiges en help hy hulle en leer hulle om met wysheid op te tree. In die Ou Testament is daar hierdie drie besondere wysheidstekste. Mense, jong mense wat een pad met die Here stap, in wysheid optree en wat met hulle verhale mense se lewens vorm. Eindelijk vriende, kan ons nie wysheidstekste lees en verstaan sonder om eers die prediker en die Spreekeboek te lees nie. Spreuke wil mense en vooral jong mense leer hoe om reg op te tree, hoe om een fijn aanvoeling te ontwikkel vir wat die rechte ding is om in die rechte situasie te sê en te doen. Wanneer om te wacht
en wanneer om op te tree, wanneer om te praat en wanneer om stil te blij, wanneer om nek stijf te maak en wanneer om maar bykie plooibaar te wees. Hierdie drie verhalen wat ek vanoggend sommer net een paar verse uit vir u gelees het, is drie wijsheidsverhalen. Dit is die verhaal van drie verschillende mensen, jong mensen, wat in moeilijke omstandigheden, in grendeltye, ten spijte van corrupte regerings en in baie moeilijke omstandigheden, wijs opgetree het. Nou, ek wil nie vanoggend te veel van Josefse verhaal sê nie. U allemaal ken Josefse verhaal baie goed. Ons het baie tyd aan Josefse verhaal gespandeer in ons vorige preekreeks so paar maanden terug. Maar ek dink die belangrijkste ontdekking wat Josef in sy hele lewe gemaakt het, is dat sy hele lewe en sy drome gedra word deur Godse trouwe liefde. Godse verbintenis aan hom. Josef beleef dat God homself aan hom verbind. En omdat God hom aan hom verbind, los God hom nie alleen nie. En omdat God by hom is in elke situasie, kan hy dit recht kry om in wysheid die beste te maak van elke situasie. Of het nou is in die pit, of in die tronk, of in die slawehuis, maak nie saak nie. Josef leef vanuit Godse verbintenis met hom. En hierdie wete dat God homself aan Josef verbind het, geef vir Josef die kracht en die vermoë om in moeilike situaties wys op te tree, om die beste te soek en die beste te doen in elke situasie. Soveel so dat die tronkbewaarder en Potifar en later die farao dit van Josef raak sien en dat hulle Josef aanstel in posities en plekke waar hy nie veronderstel was om as 'n nie-Egiptenaar aangestel te word. So Josef leef sterk in wysheid vanuit hierdie verbintenis van God aan hom. Nou, anders as Daniel, was Esther nie iemand wat haar nek die hele tyd stijf gemaakt het. Esther was iewers eerder iemand wat haarself gekonformeer het, wat haarself by die situasie aangepas het. U ken mos Esterse verhaal, hoe dat sy, toe sy koningin geword het, gedoen het wat die koning van haar verwag. Saam met die ander koninginne of die ander prinsesse die regte kos geëet het wat die koning verwag het, en die regte dinge gedoen het. En hoe dat sy baie lank gewag het vir die regte tyd en die regte omstandighede en toe die tyd ryp was, het sy in dapperheid opgetree en het sy haar skoonheid en haar wysheid gebruik in diens van haar volk. En so het sy haar volk van 'n gewisse ondergang gered. En kon sy terugdink aan haar oom se woorde wat sê, miskien is dit juist met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy koningin geword. Vriende, Esther wag haar kans af. Sy konformeer, sy pas aan, sy maak nie oor alles nek stuif nie. Sy speel die game op 'n manier, en dan as die tyd ryp is, dan tree sy in wysheid en dapperheid op, en het red het lomp mense. Daniel en sy vriende daar teenoor Sadrach, Mesach en Abednego, het weer lynreg teenoor alles ingegaan. Hulle maak hulle nek stijf, somme net van die begin af. Ons lees in Daniel heel aan die begin, toe hierdie manne gekies is, toe sê Daniel saam met sy vriende, maar ons gaan nie die kos van die koning eet nie. Ons wil net vrugte en groente eet, ons wil net water drink. Toe die koning Nebukadneser 'n beeld oprig en allemaal hierdie beeld moet aanbid, toe weier Daniel sy vriende bot weg. Ons gaan dit nie doen nie, ons gaan hierdie beeld aanbid. Op een stadium as die koning hulle konfronteer en hy sê, wie gaan julle uit my hand red, dan sê Daniel se vriende, ons hoef nie u vraag te beantwoord nie, koning. Ons het ons God wat ons dien en hy het die mag om ons uit u hand te red. En selfs al sou hy dit nie doen nie, moet u weet, ons gaan nie u beeld aanbid. Wanneer Daniel later voor Darius te staan kom en Darius hierdie vreemde dekreet uitvaardig dat mense vir 30 dae niemand anders as hy self mag aanbid nie, sê Daniel, ek gaan dit nie doen nie. En Daniel gaan rustig aan soos dit sy gewoonte is, na sy binnenkamer toe, 3 maal 'n dag, maak sy dakvenster oop na Jerusalem toe en aanbid die lewende God. Vriende, ek wil dit weer sê, ek dink ons het meer as ooit tevore wysheid nodig. Wysheid in hierdie grendeltyd, om te weet wat die regte ding is om te doen.
En dan het ons ook dapperheid nodig om te doen wanneer ons weet wat die rechte ding is. Hierdie drie verhalen is ongelooflike verhalen van wijsheid in grendeltyd. Hierdie mense leef onder een heidense empire in een grendeltyd en toch doen hulle wat recht is, op drie verschillende manieren. Josef leef vanuit sy verbintenis met God, en omdat hy so oortuig was dat God hom nie alleen los nie, kon hy in elke situasie die beste daarvan maak. Esther kies om haar battles te kies. Sy word nie onnodig opgejaag en sy maak haarself nie onnodig moeg oor elke moontlike ding wat die koning van haar verwag nie. En sy is die een wat die masker dra, sy is die een wat bereid is om in te val by wat ook al die reels is. Maar toch wacht sy in geduldig tot die tyd ryp is en dan tree sy in wysheid dapper op en gebruik sy haar gawes, haar skoonheid wat die Here vir haar gegee het om haar mense te red. Daniel leer ons weer, daar kom een tyd in ons leven wat ek nek moet stijf maak. Wat ek sê, jammer, hier gaan ek nie skuif nie, hier gaan ek nie compromise nie. Selfs al beteken dit dat ek in een vier of in een leeuwkuil gaan beland. Ek het dit aan die begin gesê, ek denk daar is tye in ons leven wat ons wysheid kort kom, wat ons regtig nie weet wat die regte ding ons om te doen nie. Ander kere weet ons wat reg en verkeerd is, maar ons doen nie altyd die regte ding nie, omdat die regte ding baie keer met een baie hoere en een dier prys kom, en ek nie altyd bereid is om die prys te betaal nie. Wysheid, vriende, Bybelse wysheid, is om te weet wat die regte ding onder die regte omstandighede is, om te doen en te sê. En geloof is om dan dapper genoeg te wees, om daar die ding te doen en te sê. Ek lees hier die week een artikel wat Albert vir my aangestuur het van professor Teens Eloff. Hy sê die volgende, hy skryf, ons sal die langer termijn en die groter prentjie in gedachte moet hou en nie deur die dagelikse media berigte op loop gejaag moet word nie. Ons het geen ander keuse as om deur die pandemie en stygende infeksies te leef en te werk nie. Vriende, mag die Here ons help om deur hierdie pandemie wys te wees. Mag die Here ons help om te weet wat die regte ding is om te doen en te sê. Maar mag die Here ons ook help om dapper te wees, om wanneer ons weet wat die regte ding is om te doen en te sê, dit dan wel te doen. En te sê. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg vanoggend. Dankie om sommer net op hierdie manier by mekaar te kan wees, om mekaar ook weer te kan aanspoor, om in hierdie moeilike tyd ook aan U vas te hou soos Josef. Om te hoor wanneer ons moet nek styf maak soos Daniel, of soos Esther maar bykie saam met die omstandighede moet beweeg en te wacht vir die regte geleentheid. Here, daar is soveel goed waaroor ons onzeker is, in ons eie klein wereld en in ons groter wereld. Here, ek bid dat U in hierdie tyd vir ons wysheid sal gee, dat U ons in die geloof dapper sal maak om die regte ding te doen en te sê. Nie net te wille van myself nie, maar ook te wille van ander, al beteken het ook dat ek my eie gerief sal moet prys gee, of my eie vryhede dalk vrywilliglik moet prys gee. Dankie Here dat U ons nooit alleen los nie, dat U in elke tree met ons is. Ons bid vir ons land en ons wêreld, Here, waar die virus nou al so naby aan baie van ons begin kom, naby aan ons eie velle, mense wat ons ken, familie, vriende wat siek word. Here, ons bid dat U by ons sal wees, dat U ons sal sorg en lei en beskerm. Here, en dat U ons hand sal vat. Here, en dat ons ook soos Daniel se vriende kan sê, selfs al gebeur dit wat ons nie kan glo gebeur nie, selfs al gebeur die ergste, Here, sal ons steeds aan U vashou. Ons bid vir ons studente wat in hierdie tyd eksamen skryf en ons kinders wat met skole weer begin, bid dat U in elke opsig vir ons veilig sal hou. Ook vir ons ouer mense, waarvan baie mense dalk in ouer tehuise bly, of in aftreeoorde, of sommer net ingeperk voel.
Ons bid dat U ons ook zal helpen om in wijsheid ook zal weet wanneer het ook nodig is om hy eie vryhede vrijwilliglik prijs te gee. Hou vir ons baie nabij aan U hart. Amen. Vrienden, daar is nou geleentheid om die Here te dien met jou dankoffer. En die dankoffer is moontlik deur Snapscan. Jy kan ook elektroniese dankoffer oorbetaal. Die Snapscan kode verskyn op die bord. Ek wil jy sommer net weer herinner om bietjie te gaan kyk na die studentese foto-uitstalling. Dis 'n baie mooi werk. As jy asseblief daarna gaan kyk, sommer net weer baie dankie vir die studente wat daarmee baie moeite gedoen het. En dan wil ek jy ook herinner aan die 26ste Julie, ons verjaardagdiens en die drive-through koek. En ek wil jy daarvoor uitnooi. En sommer net om ons ook in die bediening te ondersteun, wil ek vir allemaal baie dankie sê. Op hierdie stadium gaan het goed met ons gemeentese finansies. Ons bly echter 'n bietjie bekommerd omdat die kaskar 'n bietjie in die weegskaal is. En ons vra dat u ook daarvoor sal voorbidding doen. En as u dalk goeie idees rondom fondsinsameling het, ook met elkeen of met ons dominees te kom praat hieroor. Vriende, baie dankie. Ons gaan afsluit met de laaste lied, Vrygemaak. Dis weer eens opgeneem deur Oosterlig Gemeente een paar jaar terug. Dis een wonderlike lied wat ons in ons gemeente ook baie keer sing, vooral in die aand. In u hande gee ek my lewe oor, want Heere trouwe God, u het my vrygemaak. Vriende, partykeer is het ook nodig dat ons vryhede terwille van ander moet opgee. Ons bid dat die Heere ons wysheid sal gee en dapper sal maak. Kom ons sing hierdie lied sommer net terwyl ons so sit. Ek wil jou uitstuur met die seën van die Here. Mag die pad saam met jou styg, mag die wind agter jou rug wees, mag die son jou gesig koester en bestraal, mag die reën saggies op jou velde daal, en mag God self, Vader, Seun en Heilige Gees, vir jou in die holte van sy hand hou. Amen. Ons gaan nou 'n mooi stuk musiek luister, wat Wim vir ons opgeneem het. Vriende, mag jy 'n besondere dag hê en mag die seën van die Here elke tree van die pad by jou wees.